Goeiedag. Ek is FC Rebet, trotse ouer van twee kinders van laerskool tot sit. Met my kinders trots op hulle skool en ongelooflik gelukkig, het ek gevoel dat ek self ook meer bietjie betrokke wil raak. Ek het die voorreg gehad om van Januarie af in te staan as lid van die vorige beheerliggaamspan en is hoog beïndruk met hoe die bestuurspan funksioneer en die huidige sisteme in plek. Met waardes en standaarde wat hoog op die prys gestel. As rekenmeester is ek van mening dat ek 'n positiewe bydrae kan lewer om die reeds bekwame span onderwysers te kan bystaan met insiggewende besluitneming en beplanning om hulle take te vergemaklik en te ondersteun. En die uitdagings wat wag op die horison, is ek bereid om myself beskikbaar te stel om George Suid Laerskool, die trots van elke loerie, te neem tot nuwe hoogtes.